Hallo en welkom. Vandag is die eerste dag van Lent en dis 'n heilige reis van die hart. Lent is 'n tyd om stadiger te leef, om stil te raak en dieper met die Here te wandel. Lent is 40 dae lank en dis 'n heenwyse na die 40 dae wat Jesus in die woestyn was voor sy openbare lewe en bediening begin het. Daar in die woestyn het Jesus gevas en is hy deur die duiwel beproef. Hy was saam met die wilde diere en is uiteindelik deur engele versorg. Ronald Rolheiser skryf dat deur die eeue daarna Lent gekyk word as 'n simboliese tyd, waar ons Jesus se woestynreis navolg. Nou woestyne is nie gemaklike plekke nie, maar ons gaan intentioneel soontoe. Ons skep ons eie woestyn deur iets prys te gee. Dalk iets waarin jy verknog is of troos en afleiding kry, sodat jy diep bewus kan raak van die dieper werklikhede binne in jou. So in ons woestyn ontmoet ons innerlike chaos, jou woede, jou jaloesie, jou geheime, jou onopgeloste seer en bitterheid, jou geheime, maar net 'n paar te noem. En dis die plek waar ons gekonfronteer word met ons kwesbaarheid, en ons afhanklikheid en uiteindelik van God se sorg. Wanneer ons vas van die normale kos wat ons eet, word ons gekonfronteer met ons kleinheid en ons kwesbaarheid. Ons voel ons vrese, sodat God ons uiteindelik kan versorg. En met dit in gedagte, lees saam met my vandag se skrifgedeelte uit Genesis 3. Want jy is stof, en jy sal weer tot stof word. Vandag is dit as Woensdag, waarmee ons die eerste tree die woestyn ingee. Nou in kerke wêreldwyd word mense vandag gemerk met die kruis van as en olie op hulle voorkoppe. Dis 'n tasbare herinnering aan ons oorsprong en waar ons gaan eindig. En ek dink dis nogal betekenisvol dat as of stof ook iets is waarvan die woestyn vol is. Want sien, ons verhaal begin met stof. Onthou jy die skepingsverhaal? Die skepper van die heelal buig af. Hy neem stof, grond in sy hande en vorm die mens met groot sorg en met liefde. God besluit nie net om ons te skep nie. God sê nie, laat daar mense wees en dan is daar net mense nie. God vorm die mens met sy eie hande. En ek kan dink dit was met 'n groot glimlag en dalk selfs met 'n traan van trots in sy oog. Ek onthou by die geboorte van ons dogtertjie hoe ons gehuil het. Die misterie van die grootsheid van haar lewe en ons onmiddellike liefde vir haar, ons kon dit net nie inhou nie. Nou so God skep die mens uit stof en dis 'n diep persoonlike daad. En dan blaas God sy asem in die mens in. Dis hierdie asem wat ons onderskei van alle ander geskeptenhede. Dis hierdie asem wat ons maak tot wie ons is. Ons is beelddraers van God wat ons geskep het. En toe God dan na die mens kyk, sê God, dit is baie goed. Dis nie net goed nie, dis baie goed. God se liefde vir ons spruit dis nie uit wat ons doen of wat ons bereik nie. Ons waarde lê nie in ons prestasie nie, maar in ons oorsprong. Ons, jy, is sy maaksel. En dis wat ons op Aswoensdag onthou. Ons is stof, maar ons is geliefde stof. En op Aswoensdag onthou ons ook die ander kant van die waarheid, dat ons is ook sterflik. Ons sal tot stof terugkeer. Dit herinner ons aan die broosheid van die lewe, ons eie, maar die ook van die mense rondom ons. En ons is geneig om van hierdie broosheid weg te probeer kom. Ons wil sterk voorkom, ons wil ons eie bestaan beheer. Maar dis die skrif wat vir ons sê, die Here weet waarvan ons gemaak is. Hy hou in gedagte dat ons maar stof is, so lees ons in Psalm 103. God is nie onbewus van jou broosheid nie. Hy kyk nie op jou neer omdat jy nie volmaak is nie. Inteendeel, Jesus het gekies om ons broosheid te deel. Die een wat stof geskep het, word self stof. Hy neem ons sterflikheid op, sodat hy in ons lyding kan deel en ons in sy heerlikheid ingenooi word. Aswoensdag is dan die dag van beide onthou en van aanvaarding. Ons onthou van waar ons kom en ons word genooi om te aanvaar dat ons stof is en as stof sal terugkeer. Nou om ons broosheid te aanvaar is nie dan 'n nederlaag nie. Dis 'n plek om God se nabyheid te ervaar. Nou in ons moderne lewe
waar soveel van ons interaksies digitaal is, verloor ons so maklik ons bewussyn van die wêreld rondom ons. In hierdie virtuele wêreld word ons afgesny van die grond, van seisoene en die ritmes van die skepping. Maar keer op keer nooi die Bybel ons om terug te keer na die natuur en te kyk daarna as 'n herinnering ook van God se teenwoordigheid. Dink aan Psalm 19 wat sê, dis die hemele verkondig die heerlikheid van God, die uitspansel verkondig die werk van sy hande. En Jesus self kom en roep ons om te kyk na die voëls in die lug en die blomme in die veld, alles simboliese herinneringe aan God se skepping en sorg. Dis wanneer ons die aarde onder ons voete voel, word ons herinner. Ons is stof, maar ons is stof wat deur God bemin word en met sy lewe ons vul. En daarom is hierdie stof nie dooie materie nie. Dis gevorm, dis gesalf en dis geheilig. Dis stof wat God optel en seën en met sy eie asem vul. Dit is stof wat kan dink, wat kan droom, wat kan lief hê. En daarom nooi Aswoensdag ons om anders te leef. Om eerstens te erken dat ons stof is. En dis nie 'n swakheid om te aanvaar nie, dis 'n uitnodiging om te groei na vryheid toe. Om op te hou probeer om selfgenoegsaam of volmaak te wees en eerder in afhanklikheid en in verwondering te leef. Verwondering oor God wat stof in skoonheid omskep. En dalk is dit ook 'n oproep om met erns en sorg te leef, want stof, ons tyd is beperk. Ons het nie onbeperkte geleenthede om lief te hê, om te vergewe, of om teenwoordig te wees nie. Ons lewe is kwesbaar en kosbaar. En mag jy in hierdie lent terugkeer na dit wat regtig saak maak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die geskenk van lewe wat U vir elkeen van ons gee. Dankie vir die liefde en die sorg waarmee ons aan mekaar geweef het, waarmee U ons onderhou. En dankie dat niks ons kan skei van U liefde nie. En Here, die gedagte dat ons tot stof gaan terugkeer, vul ons soms met vrees, met onsekerheid. En dankie dat U ons ook hierin ontmoet. Here, help ons om vandag die mense wat oor ons pad kom, te hanteer met waardigheid. En die wete dat ook hulle geliefde stof is. Amen.